Hallo julle. Baie welkom by ons derde Pinkster tema. Ek kan nie glo vinnig die tyd hardloop nie. Julle terwyl ek besig is om met die opname te doen, is hy so besig om 'n geweldige groot reënbuie uit te sak en my hart is so vol dankbaarheid teenoor die Here oor die uitkoms wat hy gegee het. En my gebed is en ons gebede moet wees dat dit ook sommer lekker val in ons opvangsgebiede. Julle vanaand se tema is die Heilige Gees en wedergeboorte. En ons gaan lees uit Johannes 3 vers 1 tot 8. Aanvanklik wou ek my teksvers gemaak het net vers 8, maar ek gaan die hele gedeelte gebruik. Ek sal julle nou vertel hoekom ons dit so doen. Maar voordat ons stil raak en vir die Here vra om ons te seën, kom ons gaan oor tot lofprys en aanbidding en Petrus oor na jou, kom begelei ons in die teenwoordigheid van die Here. Singing, fill the air.
that the highest King would welcome me. I was lost, but He brought me in. Oh, His love for me. Oh, His love for me. Ooh, the sun sets free. Oh, He's free. I'm a child of God, yes I am. Free at last, He has ransomed me, His grace runs deep. While I was a slave to sin, Jesus died for me. Yes, He died for me. For the Son set free, oh, He's free indeed. I'm a child of God, yes, I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child of God, yes, I am. Chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. I am chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. I am chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. Nou maar goed julle, hoe wonderlik is dit om die voorreg te hê om met lofprys en aanbidding selfs in hierdie digitale tyd van lockdown die Here te kan loof en te prys. Dit maak sommer 'n mens se hart warm. Maar kom ons raak stil, dan bid ons saam en vra dat die Here ons saam wees ook sal kom seën op hierdie derde Pinkster tema. Here,
dankie dat ons nou kan stil raak. Daar is soveel dinge wat in hierdie wêreld besig om te gebeur en sommige van die goed het ons geen beheer oor nie en dit raak ons ekonomies en op soveel vlakke. Vader, ek wil kom vra dat U ook wanneer ons besig is met hierdie derde Pinkster tema, U Gees sal stuur en daar waar elkeen luister na hierdie boodskap, dat U ons harte sal aanraak, dat U met die mysterie van die werking van U Gees ons sal voorberei vir U woord wat geestelike lewe in ons harte wil skep. Kom seën ons ook wanneer ons rondom U woord besig is, die boodskap en Here selfs ook wanneer ons lekker saam bid daarna. Dankie Jesus dat ons dit in die kosbare naam mag vra. Amen. Julle, ons lees vanaand saam Johannes 3, daarvan af vers 1 tot 8. Johannes 3 is natuurlijk bekend vir Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad. Maar ons gaan so 'n bietjie na die eerste gedeelte van daardie hele toneel waar Nikodemus vir Jesus ontmoet, gaan ons 'n bietjie lees. Kom ons lees saam vanaf vers 1. En daar was 'n man uit die Fariseërs met die naam van Nikodemus, 'n owerste van die Jode. Hy het in die nag na Jesus toe gekom en vir hom gesê, Rabbi, ons weet dat U 'n leraar is wat van God gekom het, want niemand kan hierdie tekens van doen wat U doen, as God nie met hom is nie. Jesus antwoord hom en sê vir hom, voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie weergebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Nikodemus sê toe vir hom, hoe kan 'n mens as hy oud is, gebore word? Hy kan toch nie 'n tweede keer deur die skoot van sy moeder ingaan en gebore word nie? Jesus antwoord, voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy in die koninkryk van God nie ingaan nie. Wat uit vlees gebore is, is vlees, en wat uit gees gebore is, is gees. Moenie jou verwonder dat ek vir jou gesê het, jylle moet weergebore word nie. Die wind waai waar hy wil, en jy hoor sy geluid, maar jy weet nie waar vandaan hy kom, en waarheen hy gaan nie. So is elkeen wat uit die gees gebore word. Jylle, ek wil met jylle gepraat, eindelijk oor vers 8, en oor die werking van die gees, wat en die mysterie van die werking van die gees, waarvan ons lees in vers 8. Maar weet jylle, terwyl ek hierdie gedeelte voorberei het, het ek absoluut beleef dat die Here sê vir my, Heinrich, jy is besig om die kar voor die perde te span. Gebruik hierdie gedeelte, maar praat oor die proses van wedergeboorte. Want wanneer ons in die kerk is, amper groot geraak het in die kerk, neem allemaal net aan, maar jy het vir Jesus ontmoet as jou verlosser en saligmaker. En daarom, en toe ek na die tekst gaan kyk, toe sien ek, die tekst kom praat juis so prachtig oor generationele christenskap. My ouma was 'n christen, so my pa was 'n christen, so ek is ook outomaties 'n christen, want ons is al generaties van christene. Kom ons kop af, want ek dink dat die tekst gaan vir ons baie antwoorde gee oor dit, en dan moet ek bely, as ek so kyk na die tekst, dat terwyl ons eindelijk in hierdie Pinkstertyd besig is om te praat oor die vervulling of die toerusting van die Heilige Gees, die doping van die Heilige Gees, dat as ons nie regtig waar praat oor wedergeboorte nie, is ons besig om die wa voor die perde te span, want die een kan nie voor die ander nie. Dit is 'n onmoontlikheid. En daarom moet ons ook 'n tydjie hieraan afstaan om te praat oor generationele christenskap. Julle wat, ons praat so baie en ons lees in die Bybel van die Fariseërs en die Sadduseërs en die skrifgeleerdes. Maar wie was die Fariseërs nou eindelijk geweest? Wie was hierdie groepering van mense? Weet julle, hulle was nie so verskrikkelijk groot nie, maar hulle was baie invloedryk. Die Fariseërs het so 73 na Jesus as 'n groepering, geestelike groepering uitgesterf, maar die rabbiniese judaïsme het eindelijk van daar af oorgevat en hulle fondasie was eindelijk die leerstellinge van die Fariseërs. Maar die Fariseërs was omtrent so 'n klompie van 6000 mense, wat 'n baie vroom groepering was, wat geglo dat jy al die
wette van die Torah moes onderhou, en ook al die mondelingse wette wat oor die generaties saamgekom het. So hulle het hulle absoluut toegespits om hierdie toegewijde mense te wees wat al die wette geonderhou het, en hulle het dit ook probeer afdwing op die volk, en hulle was baie invloedryk, so hulle het ook baie sê onder die volk gehad. Die Sadduseërs was een meer, wil ek amper sê, in aanhalingstekens, een elites geestelike groepering, wat geglo het, jy moet die geskrewe Torah, die geskrewe wette onderhou, maar hulle het met een sterk Hellenistiese of Griekse filosofiese onderbou gewerk, en daarom het die Sadduseërs en die Fariseërs regtig waar teenoor mekaar gestaan. Ons, wanneer ons in die Bybel lees, dan beleef ons die hele tyd hierdie vyandige gesindheid van die Fariseërs teenoor die leer van Jesus, wat natuurlik baie van hulle leerstellinge op hulle koppe kom draai het, en hierdie vrome mense kon dit net nie vat nie. Want Jesus het vir hulle kom wys dat die nakom van wette, sonder dat die hart verander het, beteken niks nie. En hulle kon dit nie vat nie. En gelukkig was daar ook 'n paar van hulle wat van hierdie goed gesnap het. Ons verhaal oor Nikodemus is een van daardie gevalle. Nog een geval waarna ek dink is Gamaliel, mense wat positief teenoor Jesus was. Nikodemus, omdat hy geweet het, hy het hierdie status as owerste onder die Fariseërs en onder die volk, kon nie openlik na Jesus toe kom om met Jesus te praat nie, om die vraag wat in sy hart is, beantwoord te kry nie. So, ons sien hier so in vers 2, dat hy kom in die nacht, amper soos die dief in die nacht na Jesus toe, en dan kom, maak hy amper hierdie ongelooflike belydenis deur vir Jesus te sê, Jesus, Rabbi, soos wat hy noem, ek weet, jy moet van God afkom, jy moet een leraar wees wat van God afkom, want niemand kan hierdie wondertekens doen, as hy nie van God afgekom het nie. Wat een ongelooflike belydenis van een persoon, en ek wil amper vir julle sê, om daar die belydenis te gemaak het, en die proces waar die Nikodemus moes gaan, sê al klaar dat die persoon van die Heilige Gees al reeds met hom aan die werk moes wees, want Nikodemus sy hart was reg gewees. Maar dan, ek wil amper sê, in Jesus se openingswoorde teenoor Nikodemus, kom spreek Jesus generationele judaïsme of christenskap aan. En hy sê, jy kan nie die koninkryk van God sien, as jy nie weergebore word nie. Jy moet nie net 'n fisiese geboorte hê nie, maar jy moet ook 'n geestelike geboorte hê. As ek vandag vir julle sê, Missie Algier, wat die Arabiese groet is vir goeienaand, dan maak dit vir my nog steeds nie Egiptenaar nie. Ek kan julle miskien verstom met 'n paar Arabiese woorde wat ek ken, en ek kan 'n bietjie goed wil koop wanneer ek in Egipteland is, deur 'n paar sinne te kan sê, maar ek is nie Egiptenaar nie. En net so, al kan jy die Christelike taal vlot praat, maak dit nie noodwendig van jou, 'n Christen nie. Jy moet weer geestelik weergebore word. En dis wat ek bedoel met traditionele christenskap of generationele christenskap. Jy weet alles van christenskap. Jy doen alles wat van christenskap verwag word. Jy lyk soos 'n Christen, maar jy is nie. En wat Jesus eintlik vir ons hier wil kom sê, is dat daar bestaan nie iets soos generationele christenskap nie, omdat my oupa Christen was en my pa Christen is, ek ook Christen. In die koninkryk van God is daar net eerste generasie Christene. En dis een ding wat ons moet snap, en dis wat Jesus kom aanspreek hier. Jy kan nie 'n vroom toegewyde Jood wees nie, as jou geestelike oë nie geopen word nie. Daar bestaan nie iets soos generationele christenskap nie. Die leen van generationele christenskap sit 'n valse gerustheid in mense se harte, want dit is 'n leen van Satan. Jesus is die weg en die waarheid en die lewe. En totdat jy dit kan bely en dit jou hartsbelydenis, nie jou oupa se hartsbelydenis nie, jou hartsbelydenis is,
Ek het julle al baie vertel van die, in een van my vorige gemeentes, van die ou wat een geweldenaar was. Hy het selfs sy vrou uitgestuur vir prostitusie, om so net geld in die huis gehad het. Maar hy was gerus oor sy christenskap, want sy oupa was hierdie vroom christen, en sy oupa se Bybel wat hy met soveel respek uithaal en vir my wys, was amper soos hierdie ikoon wat geestelike waarde het in hulle huis. En hy is geblif, want hy self het nog nooit by Jesus uitgekom nie. En tot vandag toe nog, weet ek nie, het hy al ooit die Here ontmoet nie. Julle, waar staan jy vanaand? Baie van ons het in christelike huise groot geraak. Baie van ons het alles geleer oor christenskap. Maar totdat jy geestelik weergebore geword het, maak dit nog nie van jou 'n Christen nie. Wat dan van my gelowige huis kan jy vra? Julle, ek wil vir julle sê, ek self het in 'n gelowige huis groot geword. 'N Gelowige huis is een van hierdie kosbare dinge in jou lewe. 'N Stukkie genade van God, waar jy van kleins af kan leer om by Jesus uit te kom. En baie van ons se ouers was instrumenteel om ons te begelei om Jesus as ons verlosser en saligmaker te leer ken. Maar hulle kan dit nie namens jou doen nie. Jy moet dit self doen. Ons moet onthou dat elke geboorte volg op 'n gees op 'n swangerskap, net soos daar 'n geestelike swangerskap wat gebeur tot die dag wat jy wedergebore word, tot die dag wat jy jou hart vir die Here gee. Dit kan in 'n oogwink gebeur. En jy kan vandag vir my kom en sê, ek het 'n dag en 'n datum waarop ek Jesus Christus as verlosser en saligmaker aangeneem het. Of, jy kan sê, deur die genade van die Here, in 'n christelike huis waarin ek groot geraak het, het ek net langs die pad hierdie bewussyn ontwikkel, dat Jesus Christus my verlosser en saligmaker is. En dan is dit wonderlik, so jy hoef ook nie 'n dag en 'n datum te hê nie. Maar jy moet met sekerheid weet, die belydenis kan doen, Jesus is my verlosser en saligmaker. So of jy dag en 'n datum het, en of jou swangerskapsproses baie langer is, of jou geestelike geboorteproses baie langer is, maak nie saak nie. Maar dat dit plaasgevind het, dit maak saak. En dis die vraag wat ek vir jou wat vanaand luister, wil vra. Miskien het jy jou hele lewe lank al in die kerk gewees. Ek wil vir jou vra, het jy Jesus al ontmoet as jou verlosser en saligmaker? Is dat het meer is as net die belydenis, die Christenees wat jy praat, want dis wat Christene doen. Maar het Jesus werklik waar as verlosser en saligmaker in jou lewe ontmoet? Want dis waar dit alles moet begin. Die wonder van dit is dat dit is ook 'n werk van die Heilige Gees. Dis wat Jesus eintlik hier vir Nikodemus probeer verduidelik. Dat dit is 'n werk van die Heilige Gees. En Nikodemus verstaan dit aanvanklik as sy vraag in vers 4 sê om te sê, maar hoe kan jy weergebore word? En Jesus van half moet uitspel in vers 5 dat jy moet deur water en gees gebore word. Dan sien ons hy verstaan dit nie. En dan probeer Jesus vir hom dit te verduidelik. Daar is baie verklarings oor die woord, jy moet eers uit water en gees gebore word. Mense sê dat dit verwys na die doop, maar ons is nie heeltemal seker nie. Die geskiedenis is vaag oor die rituele wat dit aanbetref. Maar wat wel seker is, is dat water 'n reinigingsmiddel was. En dat voordat jy in daardie Bybelse tyd, byvoorbeeld die Jood, van die heidendom na die Judaïsme, na die Jodendom kon oorkom, moes jy deur water gereinig word, moes jy deur 'n doopproses gaan. 'N Fisiese proses. En Jesus kom sê vir ons, die fisiese proses is nie al wat belangrik is nie. Die geestelike proses, wat eintlik 'n onsigbare proses is,
Dis die mysterie, dis die geheimnis wat, van ons wat nie weet hoe dit werk nie. Dit moet ook plaasvind. Dis waarom daar so'n groot verskil is tussen 'n generationele geboorte, jy is 'n genetiese, ek wil amper sê, afstammeling van jou oupa en jou pa, en 'n geestelike geboorte. Daar is nie generationele christene in die koninkryk van God nie. Daar is net christene wat wedergebore is. En hierdie werking van die Heilige Gees is 'n geheimnis. En Jesus het dit probeer verduidelik aan die hand van 'n pragtige beeld en dit is die beeld van 'n wind. Toe as julle gisteraand mooi na die diens geluister sou julle gehoor het hoe die wind net loei om die huis. En vandag waai hy weer en so af en toe val 'n harde by reën. Die ding van die wind is dat jy kan hom nie sien nie. Jy kan sy resultaat sien. Jy wind is onsigbaar. Jy kan nie presies sien waar hy vandaan kom en waar hy nie gaan nie. Ons kan maar sê hy waai van oos na wes, want ons sien die blare van bome en die bome buig so in daardie rigting. Ons sien die resultaat van die wind. Maar dis al. En Jesus probeer vir Nikodemus dit te verduidelik, om te sê dat jou geestelike geboorte, waar die Heilige Gees in jou laat gebeur, is soos die wind. Jy kan nie sien hoe dit gebeur nie. Dis die geheimnis. Maar jy kan die resultaat daarvan in jou lewe sien. Die vrug wat dit op die ouene gaan dra, kan jy sien. So ek kan nie sê hoe die Heilige Gees in my gewerk het en my tot wedergeboorte gelei het, my later dan geroep om voort in die Here se diens te staan nie. Ek weet nie hoe dit werk nie, maar die uitvloeisel daarvan in my gees en in my hart, die resultaat daarvan was baie duidelik sigtbaar. Dis eintlik wat ek gisteraand bedoel het, toe ek gepraat het en gevra het, hoe weet jy of jy met die Heilige Gees vervul of toegerus is? Hoe weet jy dit? Ek wil vir jou sê, soos jy nie die wind kan sien nie, maar wel sy resultaat kan sien in hierdie wêreld, so werk dit ook. Jy kan miskien nie dit, die Heilige Gees se vervulling sien oor hoe dit noodwendig gebeur nie. Maar jy kan die resultaat van radikale transformasie in jou lewe, die resultaat daarvan kan jy sien. En dis waar my hart is. Die hele boek Handelinge, die geboorte van die eerste kerk en die eerste gelowiges gefunksioneer het, kom leer vir ons dat die vervulling met die Heilige Gees is nodig vir elke gelowige. Nie net om God toe te gewy te dien nie, maar om ook 'n wonderlike disipel en getuie vir Jesus Christus te wees. Maar voordat jy dit kan ontvang, moet Jesus eers jou verlosser en jou saligmaker wees. Is. En ek wil vir jou vanaand bid daarvoor. Ek wil vir jou bid, as jy miskien vir die eerste keer hierdie diens, dat die Heilige Gees deur hierdie diens gewerk het en gesê, Jesus, ek het jy nog nie regtig waar aangeneem nie. Ek sit dekades al in die kerk. Ek weet alles oor Jesus. Ek ken alles, ek verstaan alles. Ek kan Christenees vlot praat. Maar my hart is dood. Dan wil ek jou uitnooi, kom bid hierdie volgende gebed saam met my. En as jy net weer gevul wil word deur die Heilige Gees, kom bid saam. En jylle na die tyd, dan soos gisteraand en soos met Hemelvaartdiens, wonderlik om die gebede, kort gebede te sien in ons public feed, om daar saam te bid en te sê, Here, amen op dit wat daar so staan. Ek voel dit, ek dit beleef precies wat hierdie persoon neerskrywe. Maar kom ons bid hier saam. Here, dankie dat ons kan stil raak en kan bely dat alhoewel ons nie die werk of hoe die Heilige Gees werk verstaan nie, hierdie mysterie, hierdie innerlike werking wat U laat gebeur in ons lewens nie,
dat ons altijd die sigbare resultaat daarvan kan sien. Here, in vanavond wil ek eers kom, en vir elkeen wat nog nie, Jesus as sy verlosser en saligmaker aangeneem het nie, vir elkeen wat jy miskien op die hart druk om te sê, dis nou die tyd, wil ek uitnooi, kom bid hierdie volgende gebed saam met my. Dankie Jesus, dat ek jy vanavond kan aanneem as my verlosser en saligmaker. Dankie dat jy my redder is, wat my sondeskuld kon wegvas. Ek kan niks daaraan doen nie, behalwe om jy te aanvaar as my verlosser en saligmaker. Dankie dat jy my skuld kom dra, sodat ek vry gespreek kan gaan. Here, wil u deur u gees my nou kom aanneem as 'n kosbare kind van u. Wil u daardie sekerheid ook in my hart, soos Johannes 1 vers 12 sê, ook in my hart laat grondvat, dat ek nooit weer daarin sal twyfel nie, dat ek is Jesus sinne. Hy het my sy kind kom maak. Dankie Jesus. Dankie vir u genade in mense se lewens. Dankie dat dit alreeds die werk is wat mense se harte voorberei het om so 'n stap te maak. Dankie vir elkeen wat hom vanaand kom toewy en sê ek wil 'n kind van God wees. Dankie vir elkeen van ons Here wat u al lank ken en wat kom sê amen op daardie gebed en swy ons self net weer op nie toe, dat Jesus ons verlosser en saligmaker is. Ons wil weer, soos Paulus vir Timoteus gesê het, ons wil weer daardie vlammetjie aanblaas in ons lewe. En dankie Jesus, dat ek nou vir elke kind van u, ook nou kan kom bid, dat u hulle sal kom toerus, met die krag en die wysheid en die insig van die Heilige Gees. En daarom bid ek nou, dat u elkeen van hulle sal kom vul met u gees, sodat die Heilige Gees hulle kan begelei tot effektiewe gelowiges, maar hulle ook help om toegewyde kinders van God te wees. Dankie Jesus, dat u ons seën met u gees in hierdie wêreld. Ons kom bid dit in u naam. Amen. Julle, daar is ook 'n knoppietjie daar op die public feed, as jy miskien vir die eerste keer jou hart vir die Here gegee het, of jouself net weer toegewy het, druk om gerus, ons gaan lekker saam bid, jy kan ook vir private gebed vraag, ek het 'n gebedspan, wat hier saam met my is, die prayer request, die gebedsaanvraag knoppie is daar so, druk om, en iemand sal met jou begin gesels, maar kom ons, kom bid verder saam, geniet die rest van ons tydjie saam.